Dit was 'n lekker boerdery as die beginsel. Maar vir nou ek sal sê is baie sleg. Die regering het gelos die buitelands mense hier kom bly en hulle het nie werk nie. Maar hulle pla so baie, hulle voeder enige ding wat jy hier doen. As jy kan tomaties plant, hulle wag net as hy net die kleur verander het. Hy's nog nie geel nie, maar net verander. Dan jy sal kry die hele land is droog. Alles is weg. En hulle plek nie mooi nie, hulle breek alles. Dan kom die besproeiingsgoed. Hulle sny en sny, maak vas 'n sak daarmee. En as hulle klaar is, hulle sien hulle kan niks daarso vat en dan brand hulle die plek. Jou pype van besproeiing, valves en alles, want jy weet hierdie dae ons werk met die plastics. Dan is hulle almal weg.